Goeiemôre julle, dit is die Saterdag na Goeie Vrydag. Jesus is gekruisig, hy is begrawe. En nou kry ons onsself in die tekst by Matteus 27 vers 62 wat die volgende sê. Die volgende dag, die dag na die Vrydag, het die priesterhoofde en die fariseers by Pilatus gekom en vir hom gesê: "Meneer, ons onthou dat toe daardie bedrieger nog geleef het, het hy gesê, na 3 dae sal ek uit die dood uit opgewek word. Gee dan bevel dat die graf 3 dae beveilig word en bewaak word, sodat sy disippels hom nie daar kan kom steel en vir die mense vertel, hy is uit die dood opgewek nie. Dan sal die tweede bedrog erger wees as die eerste." Pilatus antwoord hulle: "Hier is vir julle 'n wag. Gaan beveilig die graf so goed as wat julle kan." Hulle het toe gegaan en die graf beveilig, deur die klip te verseël en die wag daar te laat bly. Sien, hierdie skrifgeleerdes en fariseers was so bekommerd dat Jesus se disippels aan hom gaan kom steel en vir die mense vertel dat hy opgestaan het en daar dan 'n oproering sal plaasvind, dat hulle die graf kon verseël en 'n wag daar los. Min het hulle geweet dat Jesus se opstanding so spesiaal gaan wees en dat hierdie klip wat geseël is en die wag waar al was, dit nog meer werklik sal maak. Ons sien uit na Opstanding Sondag.